Ek is Johan Botha van Oranje Rivier Boerdery. Ons is 'n volle familiebesigheid, reeds in 1982 begin in Prieska en uitgebrei met die tyd. 2016 'n nuwe fabriek in werking gestel wat ons 'n bietjie in 'n ander bracket gebring het. Ons hou elke 2 jaar 'n boeredag. Ons het eintlik gevoel ons wil baie graag iets terugbring vir ons kliënte in die vorm van 'n boeredag wat vir hulle ook kan innoveer, want dit is vir ons belangrik dat ons kliënte ook suksesvol moet wees. Help nie net ons is suksesvol en hulle is nie suksesvol nie. So ons probeer regtig waar waarde toevoeg. Ons het vir jaar ons tema was innoveer of stagneer en dis waarom ons wil graag die inligting bring om te kyk daar nie kan 'n bietjie verandering kom in die kleinveebedryf hier. En net die feit dat 350 boere of selfs meer bereid is om te kom en te ry in die koue en die nat weer. Hulle doen moeite om hier te wees. Hulle wil graag hier wees, want hulle kry iets om huis toe te vat. En ek dink dis net weer 'n keer 'n nuwe boodskap. En ek meen, die tema wat ons nou gehad het van innovasie het gesê dat as jy gaan stagneer, dan gaan jy agterbly, dan gaan jy irrelevant word en uiteindelik gaan jy waarskynlik jou besigheid toemaak. En vanoggend se paneelbespreking was net so kragtig en ek wens eintlik soveel boere en soveel mense kon geluister het hierna, want ons het nodig om dit te hoor. En die stemme wat saam praat hier het 'n groot krag in ons emosionele en geestelike lewe as ons hier weggaan. So die ouens wat nie hier was nie, het uitgemis. Ek dink van die landboubesighede af tot die ekonome, tot die politieke analiste het vir ons vandag hoop gegee en dat ons vorentoe kan gaan en hier wegstap en sê oor 2 jaar ek wil verseker hierso wees.